ons almal het al hierdie intense dors gehad, waar ons smag na enige vloeistof om net hierdie dors te les. En wat ons as mense dan doen is, ons is bereid om enige vloeistof te drink. Ons is bereid om ons eie planne te maak, net sodat hierdie dors geles kan word. In Jesaja 55 vers 1 lees ons waar die ballinge hierdie dors ervaar. En dan is daar hierdie uitnodiging om na die Here toe te kom en by die Here te kom drink. Want by die Here is daar meer as genoeg, oor as genoeg. En soos wat die ballinge gewoond was in daardie tyd om alles te koop, om te koop om by die waterput in te gaan vir water en om melk en wyn en water te koop, is die uitnodiging in Jesaja 55 vers 1, dat hulle net moet kom en kom drink, want daar is meer as genoeg. Dit herinner ons aan daardie belofte wat die Here aan ons gemaak het, dat die wat dors is by die Here, by die fontein van lewende water by Jesus Christus, kan gaan drink. As ons deur die evangelie lees en as ons dink aan Jesus se kruisigingsverhaal, daardie kruis, daardie lewe, daardie bloed en daardie lewe wat vir ons oopgesluit is, dan het ons lank al reeds begin drink aan hierdie fontein en dan gaan hierdie dors van ons ook weg. Maar die wat hierdie smagting het, hierdie lewe saam met God, gee hulle lewe oor aan Jesus Christus en dan is daar die fontein daar reg om van te drink. Baie keer dink ons wanneer ons smag na redding of verlossing, dat ons iets moet doen met ons materiële, dat ons verantwoordelik moet wees en iets net moet gee. Maar dis juist in hierdie gedeelte, in hierdie vers wat ons uitgenooi word en wat ons herinner word aan hierdie belofte van die Here, dat daar vir elkeen meer as genoeg is, die wat lewe naby aan die Here, die wat in 'n verhouding met die Here leef, kan kom drink, want daar is meer as genoeg en ons hoef nie daarvoor te betaal nie. Mag jy vandag in die besonder drink by die water, mag jy vandag in die besonder nader leef in jou verhouding met Jesus Christus, sodat jou dors ook geles sal word, sodat jy daardie seëninge, geluk en vrede wat die Here vir ons gee, in oorvloed sal ervaar.